Hallo, ek is Retief Burger van Luidkeels en met groot opgewondenheid kan ek uiteindelik sê dat daar nou saam met die series en DVD's ook op die rakke 'n boek kan verskyn. Oorgegee om Luidkeels tot sy eer te leef. Nou, hierdie boek was al lankal in my hart en is 'n voorreg om dit uiteindelik te kon neerpen. En die Luidkeels droom het al jare terug begin in 2005, toe ek by 'n gemeente in Potchefstroom gewerk het waar ons studente bedien het en ons het besef daar's 'n behoefte om nuwe Afrikaanse lof- en aanbiddingsmusiek te skryf. Musiek wat rou was, wat eerlik was, wat 'n storie kon vertel het, 'n tipe van 'n moderne psalm. En deur die Here se genade alleen, kon ek 'n paar jaar later 'n serie ook opneem met die naam Luidkeels. Min wetend dat dit 'n paar maande later landwyd gesing sou word in kerke en selfs ook oor see mense sou kon bedien. Twee series later het ook gevolg Luidkeels Hersien en Luidkeels Oorgegee en al drie het goue status bereik en ons het die voorreg om met twee SAMAs ook te kon wegstap. Maar behalwe vir al daai dinge is die hart van Luidkeels om mense te bedien en mense nader aan die Here te bring. En dis ook waaroor die boek gaan. Dis vol stories. Goeie stories, moeilike stories, gebroke stories, vreugde stories, stories agter die liedjies wat geskryf is, maar hopelik stories wat ek glo mense mee kan resoneer en identifiseer. Dis ook nie net my eie stories nie. Ek gaan delf diep in die Bybel in om ook 'n goeie teologiese fondasie te lê sodat mense hiermee kan identifiseer en sodat elke ou wat dit lees ook letterlik die wit vlag kan opsteek in sy eie lewe en kan sê: "Here, ek wil oorgee. Ek wil lewe vir iets meer. Ek wil lewe vir u koninkryk en vir u naam en nie net vir my eie klein wêreldjie nie." Ek het die voorreg om tans die hele land vol te kan toer met 'n band en ons tree in verskillende kerke op en by baie skole en by baie feeste ook. En by al hierdie geleenthede sal ons ook hierdie boek kan tentoonstel en bekend maak aan mense sodat hulle nie net met musiek daar wegstap nie, maar met iets wat hulle in hulle binnekamer kan gebruik om nader aan die Here te kan kom, sodat ons almal op die einde van die dag net kan sê: "Soli Deo Gloria, aan God alleen die eer." Oorgegee om Luidkeels tot sy eer te leef, met bonus CD ingesluit, landwyd Oktober 2010 beskikbaar.